Goeienaand en welkom by Laat Aand met Pastoor Brenda. 'n Rustige plekkie aan die einde van die dag waar ons net vir 'n paar oomblikke stil word, asemhaal, ons harte voor die Here bring en weer onthou, ons is nie alleen nie. Vanaand wil ek praat met die persoon wat voel asof God stil is. Dit voel vir jou asof die Here van jou vergeet het. Jy weet, daar is tye in 'n mens se lewe waar jy bid, maar jy hoor nie dadelik 'n antwoord nie. Jy vra, maar dinge verander nie so vinnig soos wat jy gehoop het nie. Jy wag, maar dit voel asof die deur nog toe bly. Jy huil, maar dit voel asof die hemel stil is. Dalk bid jy al vir lank vir jou huwelik. Jy staan, jy glo, jy vergewe, jy hoop, maar jy sien nog nie die deurbraak waarvoor jy vertrou nie. En dalk wonder jy vanaand, Here, hoor U my nog? Werk U nog? Het U my gebede vergeet? Dalk bid jy vir jou finansies. Jy vra vir voorsiening, vir werk, vir 'n oop deur, vir 'n uitkoms, maar die druk bly daar. Jy kyk na jou rekening, jou verantwoordelikheid, jou behoeftes en jy wonder wanneer gaan dinge begin verander. Dalk bid jy vir jou gesondheid, dalk wag jy vir uitslae, dalk moet jy vir toetse gaan, jy's bang vir 'n diagnose, jy vra vir genesing, krag en vrede, maar jou liggaam voel steeds moeg en jou hart voel steeds bang en onseker. Dalk bid jy vir jou kinders, jou familie, jou werk, jou bediening of vir rigting oor 'n sekere besluit wat jy moet neem. En omdat jy nog nie duidelik sien wat God doen nie, begin jou hart wonder hoekom hy stil geword het. En jy wonder, het hy van jou vergeet? Maar vanaand, my boetie en my sussie, wil ek jou herinner. God se stilte beteken nie God se afwesigheid nie. En ek wil dit weer vir jou sê, gaan skryf dit iewers neer. God se stilte beteken nie God se afwesigheid nie. Net omdat jy hom nie duidelik hoor nie, beteken nie hy is nie naby nie. Net omdat jy nog nie die antwoord sien nie, beteken nie hy werk nie. Net omdat die deur nog nie oop is nie, beteken nie God het jou vergeet nie. As ons gaan kyk na Psalm 46 vers 11, sê dit vir ons, wees stil en weet, ek is God. God roep ons nie na paniek toe nie, maar na dieper vertroue. Hy roep ons om stil te word en weer te onthou dat hy steeds God is, selfs wanneer ek en jy nie alles verstaan nie. Jesaja 55 vers 8 tot 9 sê vir ons, my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle paaie is nie my paaie nie, sê die Here. Soos die hemel hoër is as die aarde, so is my paaie hoër as julle paaie, en my gedagtes hoër as julle gedagtes. Is dit nie net amazing nie? Dit beteken God sien verder as wat ons kan sien. Hy verstaan dinge wat ek en jy nog nie verstaan nie. Hy werk in harte, agter deure en in tydsberekening, in mense en in situasies wat ons nie altyd kan sien nie. En dit is hoekom dinge partykeer so lank vat. En ek weet, wag is nie maklik nie. Nee, ek weet. Dis moeilik om te bid wanneer jy nie dadelik resultate sien nie. Wanneer jy al vir jare aanhou bid en die Here vertrou, maar jy sien niks. Inteendeel, raak dinge net erger. En jy kyk na jou situasie en jy dink, ja, Here, dit raak net moeiliker. So ek weet, dis nie maklik nie. Dis moeilik om te glo wanneer jou hart moeg is. Maar wag beteken nie dat niks gebeur nie. 'n Saadjie groei eers onder die grond, voordat jy iets bo die grond sien. Daai saadjie moet eers doodgaan. En terwyl hy ontkiem daar onder die grond, sien jy niks. Net omdat jy nog nie die vrug sien nie,
beteken nie God is nie besig met die wortels nie. Dalk werk God in jou hart. Dalk werk hy in jou man of jou vrou of jou kind of jou baas of iemand anders se hart. Dalk berei hy 'n deur voor. Dalk beskerm hy jou teen iets wat jy nog nie kan sien nie. Dalk, en ek dink in die meeste van die gevalle, leer hy jou in hierdie wagtydperk om dieper op hom te vertrou. Psalm 27 vers 14 sê vir ons: wag op die Here, wees sterk en hou goeie moed. Ja, wag op die Here. Dis moeilik. Dis moeilik om te wag op die Here. Maar vanaand, as jy voel God is stil, my boetie, my sussie, wil ek jou aanmoedig, moenie jou gebed los nie, moenie jou hoop los nie, moenie God se karakter meet aan jou eie gevoelens en emosies nie. God is steeds goed, hy is steeds getrou, hy is steeds naby en hy is besig om te werk. Jy mag eerlik met hom wees. Jy mag sê, Here, ek verstaan nie. Here, ek voel alleen. Here, ek hoor u nie duidelik nie. Maar ek kies om u te vertrou. Die Here raak nie kwaad as ons eerlik is nie. En hy kan jou vrae hanteer. Hy kan jou trane hanteer. Hy kan jou moegheid hanteer. Hy kan jou woede hanteer. Hy nooi jou nader. Hy stoot jou nie verder weg nie. So vanaand, bring jou stilte na hom toe. Bring jou onbeantwoorde gebede. Bring jou gewag. Bring jou vrae. Jou huwelik, jou finansies, jou gesondheid, jou kinders, jou familie, jou bediening, jou toekoms, jou werk en alles wat so swaar op hierdie hart van jou lê. Bring dit na sy voete toe. Jy is nie alleen in die stilte nie. Die Heilige Gees is in jou. Jesus is by jou en jou Vader sal jou nooit vergeet nie. Kom ons bid saam. Papa Vader, vanaand kom ons na U toe, in die naam van Jesus Christus van Nasaret. Here, ons bring elke persoon voor U wat voel asof U stil is. Ons bring die onbeantwoorde gebede, die vrae, die trane, die wag, die moegheid en die dinge wat ons nog nie kan verstaan nie. Vader, U sien elke hart, Here, wat al so moeg is, want ons hou aan bid en bid en bid, maar ons sien niks. U sien elke persoon wat probeer glo, maar so moeg voel. U sien elke een wat wonder of U hulle nog hoor. Dankie dat U naby is, selfs wanneer ons U nie altyd duidelik voel nie. Jesus, vanaand bring ons huwelike na U toe. Ons bid vir elke persoon wat staan vir herstel, vir elkeen wat wag op berou, verandering, waarheid en deurbraak. Werk in harte, Vader. Bring lig waar daar donkerte is, waarheid waar daar misleiding is en herstel waar U reeds besig is om te beweeg. Herstel hierdie huwelike. Vader, we pray for the return of the prodigal. Vader, ons bring ons finansies na U toe. Ons bring elke rekening, elke tekort, elke behoefte en elke bekommernis. Maak 'n pad waar daar nie 'n pad lyk of daar enigstens 'n pad is nie. Gee wysheid, voorsiening, guns en oop deure op die regte tyd. Help ons om dit wat ons het reg te steward. Ons bring ons gesondheid na U toe. Ons bring elke mediese ondersoek, elke bloedtoets, elke uitslag, elke diagnose, pyn, elke behandeling en elke vrees. Raak liggame aan, Vader. Bring genesing, krag, vrede, moed vir elke dag. Heilige Gees, kom troos elke persoon wat voel hulle bid teen 'n muur vas. Herinner hulle vanaand dat stilte nie beteken God is weg nie. Herinner hulle dat die Vader werk, selfs wanneer ons nog nie alles self kan sien of verstaan nie.
Ons kom teen elke gees van moedeloosheid, ongeloof, verwarring, vrees, wanhoop en smoormoedigheid in die magtige naam van Jesus Christus. Ons verklaar dat die vyand nie God se stilte sal gebruik om leuns in ons ore, harte en gedagtes te plant nie. Vader, leer ons om op U te wag sonder om hoop te verloor. Leer ons om op U te vertrou wanneer ons nog nie verstaan nie. Leer ons om stil te word en te weet dat U God is. Laat elke persoon vanaand U vrede ontvang. Laat hulle gedagtes stiller word, laat hulle harte sag word in U teenwoordigheid. Laat hulle rustig slaap en laat hulle môre wakker word met nuwe krag en weer een dag op 'n slag saam met U stap. Dankie Here dat U ons hoor, dankie dat U ons sien, dankie dat U nooit laat is nie, dankie dat U werk in die stilte, in die wag en in die plekke wat ons nog nie kan sien nie. Ons ontvang U vrede vanaand in die magtige, kragtige en kosbare naam van Jesus Christus. Amen. As hierdie boodskap jou bemoedig het, stuur dit gerus aan iemand wat bemoediging nodig het vanaand, wat deur 'n moeilike tyd gaan. Subscribe en follow ons kanaal. Druk die little bell button, sodat jy genotifiseer sal word as ek weer 'n gebed oplaai. En weet dat ek vir jou bid. As jy 'n gebedsversoek het, asseblief skryf dit vir ons in die comments en ek en my gebedsgroep gaan met liefde vir jou bid. Goeienag familie, mag die vrede van God jou en jou slaap en jou huis vanaand bedek. Wees geseënd. Shalom.